Hallo, my naam is Essie Lou. Ek is hier in Uitenico Hoërskool en ek het 100% vir kinders gekry. Jo, ek kan nie dit glo nie, dis amazing. Dit is so lekker om vandag hier te kom en my uitslae te kry en my naam te hoor. Ag, dit was so lekker om te kry. Essie, wat gaan jy doen hierdie jaar? Wat gaan jy studeer? Ek gaan veeartseny studeer in Pretoria. Is jy opgewonde daaroor, sê? Baie. Ek het plek in die koshuis en ek is baie opgewonde. Sê jy nie bang vir die nuwe uitdagings nie? Ja, nee, ek is glad nie bang nie. En wat sal jy sê is die rede vir jou sukses? Ek dink die rede vir my sukses is goeie onderwysers, 'n goeie skool wat ons ondersteun en baie geniet wat jy doen. As jy dit geniet, dan gaan jy altyd suksesvol wees. Stakke van Kamp, 18 jaar oud, uit in Nico Hoërskool. Top presteerder hier vir 3 jaar. Hoeveel onderskeidings jy verwerf? Ek het 7 onderskeidings verwerf. En jy is nou op pad België toe? Ek gaan volgende jaar op België. Of hierdie jaar, nee? Ja, hierdie jaar. Gaan jy in België swaar? Wat gaan jy studeer, Tuin? Ek gaan fysika swaar in Gent Universiteit. En wat sê die 6 redes vir jou sukses? Harde werk, definitief. Maar eerder aan die begin van die jaar, as in die einde van die jaar. So al dit betyds. En goeie vrienden vooral. Goeie vrienden en onderwijsers in de waardrol. Ik ben Nico uit. Top onderwijsers in Nederland, definitief. Hoe gaan jy in België soort? Hoe kom jy in Suid-Afrika nie? België het weer universiteit. En ja, ek het toch een Rijkspas daar. So, wow, okay. Dit is makkeliker om in te kom. En dit is ook goedkoper as Suid-Afrika. Wat is wat?